My naam is Lauren Scheffer, ek is 12 en ek is in Laerskool Staats. Ek is Danica Meyer, ek is ook 12 en ek is ook in Laerskool Staats. Okay. So vertel ons, hoe het julle gevoel toe julle gekies is? Ek het eers gestres toe ek op die verhoog was, maar toe hulle eers my naam gesê het, toe was ek baie bly en opgewonde vir die jaar. Ek het dit glad nie verwag nie. Toe hulle die onderhoofmeisie se naam aankondig, het ek gedink nee, dit is nou iemand anders. Ons gaan met klomp kinders in die rye hou en vir hulle sê wat reg is en ons kan nie eintlik ook verkeerde goed doen nie. Ons tyd is nie. Ek dink ook dis 'n baie groot taak om te doen. Is julle opgewonde oor 2020? Ek is baie opgewonde, stres 'n bietjie vir as ek verkeerde besluite gaan maak, maar ek dink ek sien uit hierna. Ek sien ook uit vir 2020, maar vir nou is dit eers die eksamen wat ons agter die rug moet kry. En dit gaan nie moeilik wees nie, maar ons gaan die voorbereiding moet wees. En sê vir my, het julle enige planne vir 2020? Ek gaan maar my bes probeer om 'n goeie leier te wees en dalk so een of twee veranderinge.